Daar is so baie waarhede en knowledge wat ons mense, die average en die basic mens, glad nie eens weet exist nie, ja, as ek dit so kan stel. Een van die great secrets wat ek kom vind het, especially hier by ons in SA, in Western Cape, is Tafelberg. Tafelberg was actually 'n boom. En ek weet dit klink miskien crazy of unfounded. But ja, Tafelberg was 'n boom. Een van die redes hoekom ek so sê is, as jy die geografie van Tafelberg study of van die Kaap, dan sal jy sien die Kaap is vol tunnels. As jy miskien 'n doubt gaan Google, as jy net glo in Google, but die Kaap is vol tunnels en in die tunnels hardloop water en van die tunnels is al uitgebou. En jy kan sien, ja, mense het al baie geïntervene en die tunnels so gealter dat ja, dat jy kan sien daar was underground activity of daar is underground activity. Nou die origin van die tunnels is omdat Tafelberg is een van die bome, soos ek gesê het, wat afgesny was in die ancient times. In die ancient times. In die Book of Enoch word vir jou gesê van die angels, die fallen angels wat ook genoem word die Nephilim, that labored at the trees. Wat beteken hulle was deel of hulle was uitgeissue om die majestic bome af te sny. Die bome was, so to say, portals en ek weet in die ancient days was, as jy 'n pilgrimage wou doen, dan het jy een van die bome geklim en dit was, so te sê, portals, dat het vir jou na ander dimensions toe gevat en jy kon op 'n meer personal level met God connect en met angelic beings communicate, so to say. So Tafelberg is een van die majestic trees wat hulle afgesny het en daai is waar die tunnels vandaan kom. Die tunnels is actually die wortels van daai boom wat weggevrot het. En toe los dit mos nou daai holes of die tunnels. En dis dit, ja. Dinge soos hout. Hulle noem dit, dit gaan deur 'n proses van petrification, word dit genoem. As dit geexpose word aan die elements over a certain length of time, dan word daai hout klip. En daai is nou above earth. En underneath, soos die wortels, omdat dit nou aan daai underground elements geexpose word, vrot dit weg. En soos ek sê, dis waar die tunnels vandaan kom. Ja, reg oor die wêreld was actually sulke tipe bome. En baie van julle het nou al seker gedink al, ja, in Avatar, daai is 'n perfect depiction van een van die mother trees. En daai is actually hoe dit is. Want baie van die movies, Hollywood movies, dit is gebase op truth, maar hulle meng dit met fiction sodat hulle nou nie vir jou die direkte truth in jou gesig gee nie. Maar ja, daai is hoe dit is. Tafelberg is 'n boom. En een van die mother trees, dis eintlik waar die naam the Mother City vandaan kom. Net soos dit ook bekend gestaan het of bekend staan as the Cape of Storms. Ja, die waters in die Kaap is enige tyd baie volatile en daai is hoe die colonizers se boot aan flarde geslaan was. En daai is waar die naam Cape of Storms vandaan kom. Maar back to the tree thing. Ja, daai is een van die mother trees en daai is 'n crucial part van ons history wat nooit vir ons geleer sal word nie. En mind you, toe God die aarde gecreate het, toe was dit lush en green. En daai beg the question of waar kom deserts vandaan? Woestyne is die saagsels van daai bome wat afgesaag was deur die Nephilim giants. Die debris was op certain plekke gedump en dit was so hoog dat die son nie die aarde kon penetrate of daai debris kon penetrate in die aarde reach nie. En dit het veroorsaak dat life forms wat onder daai saagsels was, dood gegaan het. En daai is hoe deserts geformulate was. So ja, daai is maar een van die dinge of 'n brokkie knowledge wat hulle nooit vir ons in skool sal leer nie. Want dit bring jou mos nader aan God en dit laat vir jou vrae vra. En dit is net 'n wise and inquisitive person wat nie net dinge wat vir hom gesê of haar gesê word accept nie. Hulle question it. Daar is altyd iets dieper. Agter wat jy sien en hoor. So doen 'n bietjie research, man.